Dit is Dinsdagoggend 7 Oktober en wat 'n lekker voorreg om ook vanoggend verder te kyk na die impak en die invloed van 'n swak selfbeeld op innerlike genesing. Ons lees Galasiërs 6 vers 4, dieselfde teks as gister. Laat elkeen sy eie doen en late ondersoek en as dit goed is, kan hy of sy daarop trots wees sonder om dit met ander te vergelyk. Vanoggend 'n mensebeeld van jouself het betrekking op dit wat jy van jouself verwag. Hoe jy oor jouself voel en dink en wat jy omtrent jouself glo. Jy het 'n goeie selfbeeld as jy goed voel oor jouself, jouself aanvaar en jouself liefhet. Verwag dat jy sukses kan behaal en in jouself glo. 'n Swak selfbeeld beteken dat jy jouself as 'n mislukking sien en gevoelens en selfverwerping, teleurstelling in jouself en selfs selfveragting beleef. Jou innerlike, daai ego, is so verwond dat jy op die einde van die dag nie eers na jouself regtig in die spieël wil kyk nie. Jy het nie 'n goeie innerlike genesende ervaring rondom wie jy is waar niemand kan sien nie. Want dit wat jy graag wil doen, het jy nie eers die moed van oortuiging om te doen nie. Jou selfvertroue en jou vermoë om jouself te handhaaf word dus hierdeur die heeltyd aangetast en verswak. Die herstel en die genesing van 'n swak selfbeeld is baie noodsaaklik vir 'n gelukkige, gebalanseerde lewe en verhoudings. Dit beteken dat jou innerlike, daai ego van jou, herstel moet word en dat dit as die kern van jou mens wees genesing nodig het. En dit kan natuurlik net gebeur wanneer jy toelaat dat die Here jou daarmee bystaan. En daarom, wie is die Here? Wie is ons God? God is liefde. En liefde genees. 'n Goeie selfbeeld word in ons kinderjare al gevorm wanneer ons liefde ontvang van die mense om ons. Dit sluit in dat ek aanvaarding, warmte en sekuriteit in my omgewing en my gesin beleef, nie waar nie? Daardeur word ek dus bewus gemaak daarvan dat ek waarde het en dat ek vir die mense om my belangrik is. Dit is ook belangrik dat ek dan weet die Here se liefde is vir my groter as wat ek ooit sal verstaan en dat ek sy liefde sal beleef en vanuit die hemel die boodskap sal ontvang en dit sal bly hoor. God het my lief, want ek is waardevol vir hom en by hom is ek veilig, want die Here het homself gegee vir jou. Kyk dus vanoggend in die spieël en sien 'n lewende, ware, heilige God wat jou liefhet, wat jou so na waarde skat dat hy bereid was om vir jou te sterf, bereid was om vir jou te ly, bereid was om vir jou sy alles te gee. Jy is kosbaar. Jy is belangrik. Jy het meer waarde as wat jy in jou hele lewe kan dink. Selfs al voel dit nie so nie. Selfs al dink jy nie so nie. En selfs al beleef jy dat ander mense ook nie dink jy is van betekenis en volwaarde nie. God dink dit. God weet dit en God reageer dienooreenkomstig oor jou. Hy het jou innig lief. Mag hierdie liefde vanoggend jou genesend aanraak. Ons bid dit vir mekaar. Ons bid dit vir miljoene en duisende mense wat stikkend innerlik gedaan en seer het, wat verwond is. Mag die Heilige Gees ons almal oortuig van God se liefde, ons waarde in God se oë. Amen.